Goeiemôre vriende, in die naam van Jesus, baie welkom by ons Woensdag gedagte. En vanoggend is dit letterlik 'n gedagte wat ek wil deel. En ek glo dat dit vir jou net so groot inspirasie sal wees. Die palmboom wat julle hier agter my sien, het eers hier by die broodboom gestaan aan die ander kant. En ek het hom daar geplant so 17 jaar gelede, ek en my seun, en toe was die boom net so lank soos wat hy was. In 17 jaar het hy gegroei tot waar hy nou is. Maar hy kon nooit tot sy potensiaal kom nie. Hy het altyd daar onder die ander bome ingegroei en hy het blare gedra en die blare was mooi en die vinkies het van sy blare afgeskeer om nessies te maak ensovoorts ensovoorts. Ek was maar altyd hierdie nie in my skik met wat gebeur met die boom nie. En so 'n paar maande terug toe besluit ek moet hierdie boom skuif. Ek moet hom iewers anders laat hy net beter lyk, bietjie meer afronding gee in die tuin en so aan. En ja, so gemaak, so gedaan, so 'n paar weke terug toe besluit ek dis nou tyd en ons het 'n gat gegrou en 'n paar manne gekry en ons het die boom geskuif. My het op daai stadium so 8 palmtakke gehad en ons het dit mooi verbind en toegemaak en ons het hom versigtig geskuif sodat dit nie seer kry nie, met die hoop van hy sal hulle behou en in die gat gesit en hom geplant. En ja, so stadig maar seker het hierdie palmtakke een vir een droog geword en dood gegaan en so pap gehang en ek het hulle afgesny hier van onder af. En ek was so bietjie moedeloos oor die palmbome, gedink hy gaan dit dalk nie maak nie, maar gebly water gee en gebly liefde en aandag gee. En verlede week Vrydag toe is daar weer een van die takke wat so baie sleg hang. En ek moes met die leer opklim om daar bo uit om te kom. Dit was bietjie hoog en klim met die leer op in die saag en toe ek daar bo kom te sien ek daar die pit van die palmboom, die kerring is, kom daar 'n groen blaar uit. Baie mooi groen pit en ek sê vir die Here, joh, dit is nou wonderlik dat hier nou so groen pit hier uitkom. Dit lyk vir my die boom gaan dit maak en die Here sê vir my net die volgende gedagte en dis wat ek wil deel met jou vanoggend. Partykeer staan jy op 'n plek en jy groei en jy gaan aan en jy bring skaduwee en jy het 'n bietjie liefde, maar jy kom nie tot jou volle potensiaal nie. En dan vat die Here ons partykeer uit daai situasie uit en hy plant ons heeltemal in 'n ander situasie sodat jy ons volle potensiaal kan bereik. En dis my boodskap vanoggend. Daar waar die Here jou plant, gaan dit nie onmiddellik net van dag 1 af goed nie. En nou floreer jy en jy het liefde en jy het 'n vergewingsgesindheid en jy dra die vrug van die Gees en al hierdie goedes nie. Dit is nie so nie. Die Here plant jou in daai omstandighede en dan moet die ou takke en die ou gewoontes moet eers doodgaan en dit moet afbreek en dit moet afval en dit moet afgesny word, gesnoei word, soos wat hy in sy woord baie vir ons sê, sodat jy jou nuwe potensiaal kan bereik en die nuwe kan uitspruit, wat dan die vrug van die Gees is en die liefde en die krag van God en sy heerlikheid en sy heiligheid, totdat jy weer kan wees in die potensiaal wat hy ons geskaap het en hy wil hê. So dit is so 'n belangrike boodskap wat ek hier geleer het deur om 'n palmboom in my eie tuin te skuif, van die een plek na 'n ander plek, dat die Here vir my werklik sê, dat jou omstandighede waarin jy nou is, dis goed en is okay, maar dis nie jou volle potensiaal nie. Jy moet geskei word waar die Here jou wil hê, sodat jy die volle potensiaal in sy naam en in sy oë kan hê, sodat hy jou kan voluit gebruik. Maar daar is 'n duur les om te leer en dit is die ou gewoontes, die ou takke moet eers doodgaan en afgesny word sodat die nuwe kan uitsprei. Ek glo hierdie was vir jou vanoggend so inspirasie soos wat dit vir my was toe dit werklik die Here dit net vir my oopgebreek het. Dis net 'n getuienis uit my eie lewe uit dat ek glo wat die Here my nou geplant het is my volle potensiaal kan bereik, maar daar is so baie wat nog moet afgesny word en geleer word en gegroei word. Hê vrede in hierdie dag en liefde en mag jy geseënd wees totdat ons weer gesels in die naam van Jesus. Geniet die dag.